Geïnspireer deur Jesaja 63. Hemelse Vader, ons kom vandag voor U as Bosra Gesinskerk in Skaapkraal. Ons erken U as Elohim, die almagtige God, en ons verklaar dat Yahweh alleen ons God, ons koning en ons beskermer is. Here, soos ons in Jesaja 63 lees van die groot mag en u verlossende krag, herinner ons onsself dat u die God is wat red, verlos en beskerm. U is die God wat saam met u volk wandel en hulle dra deur elke moeilike pad. Yahweh, wees die banier oor Bosra Gesinskerk. Here van die leerskare, beskerm hierdie gemeente en elke persoon wat hier aanbid. Yahweh Shalom, laat u vrede oor Skaapkraal heers. Yahweh Rohi, wees ons herder en lei ons op die regte pad. El Shaddai, wees ons krag wanneer ons swak is. Here Jesus Christus, ons verklaar dat U die hoof van die kerk is. Ons plaas Bosra Gesinskerk volledig in U hande, bou U kerk sterker, dieper en voller met U Heilige Gees. Laat hierdie kerk 'n lig in Skaapkraal wees. Laat die evangelie van Jesus Christus hier met vrymoedigheid verkondig word. Laat mense wat gebroken is hoop vind, laat mense wat verlore is U vind, laat siekes gebed en ondersteuning ontvang. Laat families herstel word. Laat jong mense U leer ken. Laat elke persoon wat deur U gemeente se deure kom, die liefde en teenwoordigheid van Jesus Christus ervaar. Here, beskerm die pastoor, leiers, bedienaars, families en elke lidmaat van Bosra Gesinskerk. Gee hulle wysheid, onderskeidingsvermoë, nederigheid en krag. Beskerm hierdie gemeente teen verdeeldheid, konflik, vrees en ontmoediging. Waar daar enige onenigheid is, bring versoening. Waar daar swaar kry is, bring hoop. Waar daar vrees is, bring geloof. Waar daar swakheid is, gee nuwe krag. Heilige Gees, vul hierdie kerk. Laat U teenwoordigheid in elke diens, elke gebed, elke lofprysing en elke bediening wees. Laat die gawes van die Heilige Gees funksioneer tot eer van God en tot opbou van die liggaam van Christus. Heer, ons bid vir Skaapkraal. Laat U lig skyn oor hierdie gemeenskap. Bring vrede in huise, beskerming oor families en hoop vir elke persoon wat swaar kry. Ons bid dat Bosra Gesinskerk 'n plek sal wees waar mense nie net van God hoor nie, maar waar hulle God se liefde, genade en waarheid ervaar. Soos Jesaja 63 ons herinner aan U troue liefde, bid ons, Here, onthou U volk in genade en lei ons verder. Ons verklaar: Bosra Gesinskerk behoort aan Jesus Christus. Hierdie gemeente behoort aan Jesus Christus. Ons families behoort aan Jesus Christus. Ons toekoms is in die hande van God. Laat U wil geskied in hierdie kerk en in Skaapkraal. Elohim, wees ons God. Aiwe, wees ons beskermer. El Shaddai, wees ons krag. Aiwe Shalom, wees ons vrede. Aiwe Rooi, wees ons herder. Jesus Christus, wees die koning van hierdie kerk. Heilige Gees, lei ons elke dag. Ons bid dat Bosra Gesinskerk sal groei in geloof, liefde, eenheid en waarheid, en dat alles wat hier gebeur tot eer van die naam van Jesus Christus sal wees. Ek sal die troue liefde van die Here verkondig, die roemryke dade van die Here. Jesaja 63. In die magtige en heilige naam van Jesus Christus.